We are beautiful. Ook een paar bloemen en zet. Zal ik er als ik dan goed. Ik wil jullie niet zien dat dokter Rijber natuurlijk praat over die belangrijkheid van die poëzie en die goed wat poëzie maakt. Maar ik weet waarover jullie misschien. Jullie wil weten waarom was ik vandaag. En waarom het ek begin met so'n titel en waarom het ek hierdie reisiger gekies? Is ek reg? Ja of nee? Ja. Dit is wat julle wil weet, nee. Ja. Nou, dit het so gebeur. Ek het na die Atlantiese Oseaan gekyk. Dit is 'n snaakse plek om te begin. En die geweldigheid, ons het bietjie van Kaapstad af opgeruim. Die geweldigheid van 'n plek waar ek gestaan het en afgekyk het. Het my laat wonder oor die reisigers van ons. En net daar begin ek geïnteresseerd raak en ek kies toe nie 'n man wat die sy roete geloop het nie, maar 'n man wat sy skip gevat het. En moenie glo, het ek nou uitgedink, dit was om Indië of wat ook al te bereik nie. Hierdie man het 'n passie vir die lewe gehad. En ek wou in hom inzoom om te weer agterkom wat dink hy? Waarin was hy op pad? Wat het die ervaringe was daar? Wat ekstase het hy beleef? En ek het myself gesien in Washko. En ek begin graag met 'n gedig van Washko vertrek by Lissabon. Laat my eens met die weg. Kijk, Washko de Gama. Vanaf die hawe van Lissabon. Die roep van die matrose op die kaai lok my vroeër na my skippers wat ek wou. As ek die kroonseil tou vaster knoop, ruk die romp dwingend in die dokwater. Die seile val los en ek dink aan die koraaleilande wat huiwer onder die sluier van die see. Ek slodder deur die skropwater op die dek, word weggevoer deur die skrif op die see. Tot daar waar die blou en diep hurk onder die hompe sterre in die groot spatsel van die maan. In my huis, elke nag skim en skaduwee so spane deur my slaap en ek seil tot voor u maar breek soos 'n roeiplank aan die kus. Op die seebedding loop ek in my slaap deur 'n stroom waar 'n stapel skulpte klankdig lê. My hande is oorhoop soos ek soggens wakker word. Kindervoete teen die trap op. Ek dwaal hoed in die hand deur die strate en die son wat dwars teen die kerkmuur val, waggel op eens oor die huisdakke van Lissabon. Die stad skud haar beddegoed vir die oggend uit. In die roesemoes van die oggend sleep ek teen 10 uur anker op. As die wind die seile snik, sprei ek die sterrekaart en die boeg kraak die skaniere van die kaaiwater oop. En daar gaan ek. ek en Lou en Alida, paar vriende, het by my sussie gekuier so 2 weke gelede en sonder dat Lou weet waaroor ek al geskryf het, begin ons praat oor die magtigheid van die Atlantiese Oseaan en sê hy toe, dink daaraan ouens, dat hierdie mense wat met waggelende skepe, met seile wat kon flenter skeer, het hulle hierdie magtige oseane net eenvoudig aangegaan nou mee. En ek sê, Lou, ek gaan dadelijk my uitgewer laat weet, ek het 'n gedig nou wat aan jou al opgedra gaan. Panele van verskrikking vir Lou de Tooi. Uit die skommelslaap word Washko verskrik wakker, want teen die boegspriet groei lang waaiende wiere.
slierte haren van die god van die skip. Altijd saam met zijn lijf diep en ver, soos een ankerdeel is van een skip. Raas en ratel zijn zwart glibberige poten in die ketting van die duisternis, om soms nog verder af te trap in die mosgrotte, in dat die skip achter toe buig. Die scheepsvracht soos los goed tuimel en die klokboei tjankend soek dier die mis. As die ruimplanke dof plonk, dat die skip sidder, vliegskole vis soos rook op, dat die seile deins en uitblaas en die roerpen roekeloos ruk om die op die voordek en die sloepdek. Dan asem die Leviathan woedend deur die takels en tolle, en elke touw knoop in een knoets en knak die mas die see in. Die godse klauwe is zwaar van steekskulpe wat aan die huistouwe en skepbakke suig, en hy maal en hy breek stikke onder sy tande om dit soos drinkelinge oor die strande van Afrika te strooi. Hy eet die nacht, spoeg skuimsterre soos grate uit en wacht vir die maan om lang blauw strepe oor die wit gezicht te trek tot die bloed van die ochtend drup op die kim van die see. Uit sy boelijf melk hy lang, ijsige strome as Wasco glij om die punt van die kaap. Net sy gezicht blij van Wasco verberg. En die skipper bewe in sy slaap, as hy skip soos 'n hond in sy spoor stol. Hy hoor kajuit deur 'n klap, en gryp na sy bedekrale en kruis. Heilige Maria, laat ek sy gezicht toch nie sien. Wasco bagger sy drome uit in die sonlig, maar s'nachts dink hy aan skepe, teen vergange se rotse, waar matroose wegval en sink, vragte koring en haver, soos as oor die water strooi, teen een klip en een skip wat pletter breek. En dan, net soos ons, so gaan Wasco ook dood. Sag sy gesee, de Gama sterf kersfees in Indië. In Kogin eil jy van moraskoers, onder een lichte doek, vir aanhoudend water. Ou kersaand, val jy in die gimmersoet son, en achter jou ooglede, vaar jy om vreemde sterre. Soek God in die hoë maste van die licht. Het is tyd om van die aarde te vergeet. Maar die ooskus van Afrika was die mooiste. Later, oor een soopie Portugese wijn, drink jy op reise, eilande en vaste lande en die wit kraters van die maan. Ek lees uit jou nade voor, maar elke reel klap soos vlak water in jou oor. Wat het ek misgevaar, verby geseil? Kwart voor 12, breek jou lijf dun en broos, een roeiboot op rotse, en jy nooi die laaste in, as die geure van jasmijn, anijs, arak en koriander. Die wereld sal te laat van jou sterfte hoor, en die see sal vlek vry sug en slaap, terwyl Lissabon oor keiklippe met kruise en baniere herskogend stroom na die basilika. Dit is vir my sissie wat so lang in Egypte was, gelukkig het ek al net voor die revolusie bloedig word, elke keer met gebid gekry. Egypte revolusie april 2011. Onder die ewige son en die wind uit die woestijn begin een nieuwe tyd. Die hoekaarlokkers blus die vlam, oor die straatmarktvenster sak horte af en kamele wikkel van rugmatte los. Die wacht by Giza sluit die sydeur toe om af na die stad te stap.
bos die ouders achter mieren, toet aan Aman, ze scepter en stoel, en in die museum zal Ramses nog 1000 jaar in balsem lee. Die heuvel af, die plein van Tahrir, die hordes wat ze stuipen saamtrek, om die land vrij te maak, broeder Salaam, en buig om naar Mekka te kyk. Drome stoot op in mense se oë, so suiers volloop van graan. Maar ergens, na by die vergete stad, van Pitom en Ramses, waar die delta by die krokodilsee soos mensvingers lê, word ou soeie in die salpeterpanne gekry en die archeoloog onthou van die papieren stuk in die Marie Paleis, Tempora Mutantur. Tye verander as die waters van die see baie word. Maar hierdie baie wereld wat een dichter of een kunstenaar homself in bevind, hoef nie altijd plekke te wees nie. Ons het daar oor op gepraat, die Seinste Sondag. Dat hoe plekke nie indruk op ons maak nie. Dit is net so, waar ons ook al gaan, maar dit is in die klein dingetjie soms, wat die grootste ekstase lê. En dit vind ek in hierdie gedig van my, waar ek praat van wereld rond. Luister. Die dichterse pen kriewel op die blad. Sy skryf een woord wat terstond ontvonk en sterfstil opkrul soos die grys fossiel in haar klippies bak. Wanneer het die dag so dun geword? Vere val so, maar gauw verby tussen dun takke af. En die skildskerm van die roostor hou toe. Die spreke is te egalig. As die dichter boorde het en galmende tros om te plunder, sal haar woorde dal kan oorleef. Uit die klein miswolk oor die visdam, roep sy een orakel op. Maar as het tussen die rietjies wegval, verloor sy haar soek. Niks kom meer verby nie. Die ooptes van die laning het net dol leeg by haar ingetrek. Nutteloos kwyl haar pen na sap. Sy opkyk, hang een rooi desie wereld rond onder sy winteras en sien sy oop oog die grys fossiel in sy klipwand roer. Ek sluit af met die gedig wat ek vir my ma geskryf het. Die boek gaan ook vir my mama. Die boek is opgedra vir my ma. Skies. Mama, jou hande is swaals. Mama, jou handkies is tweeling swaals. As een swerm soers kom, maak jy een afdaknes wat klei en oker. Daar is een stem wat in jou sing. Ek sê, hy maak iets in jou kan sing. Ons luister by jou oore in. Klokkies gras so waar en een stroom wat oor klippe en liekie maak. Mama, jou handkies is gerigte swaakies, wat beraad slaag op die hakkiesstraat en stuig en uitvlieg na die warm noordse somerson. Vir een van ons maak jy een rok. Wie die silverspeld in die mat raak vat, kry een rooi lint vir die oog van sy naad. Tel hempsknoopies uit die koekblik op en met die perelkies maak ons een pad. Mama, jou hande is boomswaals en vere jasmyne ranke en soetgras, wag jou spikkeleiers, dromend, vir die geestre van die son. Jy sit ergens op 'n vensterbank en lag, iemand skil 'n geel limoen vir jou af. Jy vat 3 huisies uit die skil, en eet 'n happie met 'n knippie sout, en druk die ander in die rooi suikerpot. Mama,
Jou hand is windswaals, wat boek Koolsberg op een luchtstroom stijg en van die Kamenassiebergen kom. Ons soek jou altijd oorals in die huis, maar jij krijgt ons zonder ophou in jou hart. Nou maak jij die kamervenster oop op die witte mandelboom en als jy ons sien, val die donker haartjes van ons oe oop. Mama, sachte swaaltjie, gaffelster, klap weer vlijtig als vliervlieg en muggies wolkies teen die somerson maak. Gister sê jy, as het reen, sal die koetsier stop by die drif en onder sy sambreel opkyk na die lig. Mama, jou hande is twee slank swaals, volsalig seil jy voor die huilwind weg. En as ons die laken lig, is jou voete heuningvoeltjie sag. My sussie soen die een en ek die ander. Kyk, Lin, 'n voeltjie trek 'n goue draaitjie hoog op na die son. Dankie julle. Ek sien al die kosies is klaar, maar daar is nog baie wyn. En ek gaan nou daar sit en dan teken ek die boek is vir hulle. Jongens, daar is een eigen, wat voor die tranen? Wat voor tranen? Mama's gedicht? Ik heb het niet gehaald, hè? Ons woord.